So appa, en ja Carlo. Ek het nou nog gewonder aan die begin van Korintiërs, né? Ja. 1 Korintiërs 1. Nou, gewoonlik sê mens mos in 'n brief aan die eerste gedeelte wat alles nou belangrik is van die brief. Ja. Maar ek het nou gewonder wat presies is nou so belangrik van die mense van Korinte dat hy nou hierso van hulle 'n brief skryf. O, oh, ja, dit is goed. Dit mos nou die eerste Sondag van Advent, né? Advent ja. Dink ons wag nou vir Kersfees en dis nou die eerste een. Ons fokus op hoop. En nou vra jy, maar as ons nou 1 Korintiërs 1 lees op hierdie Sondag wat ons dink aan hoop, wat is belangrik om dit te verstaan, né? Ja. Ag, sit net gou vir oupa my oorfone aan. Wat is dit? Wat is 'n stetoskoop? My stetoskoop. Baie dankie. Oh, ek kan nie wag nie. Nou was dit dankie. O, oh, okay. Hulle 1 Korintiërs 1 sê wag, dit luister. Ja. En ja, genade vir julle. Almal. Oh, ja, o. Oh, o, oh, ja, o. Oh. Nee, dit is te erg. Carlo. Ja, al gou hier so asseblief. Die mense van Korinthe wil elkeen kyk wie's belangriker as die ander. Hulle wou so graag spog. Die een sê die vreeslikste wonderlike goed en daai een kan fantastiese goed aanvang, né? Ja. Hulle wou graag spog en sê, "Kyk tog na my, kyk tog na my," né? Ja. Maar Paulus skryf sommer in die begin van die brief aan en sê, "Julle moet almal onthou alles wat julle het." Carlo, alles wat jy het. Ja, pa. As 'n geskenk van God. So ons hoop is, ons weet God gee vir ons alles wat ons nodig het. Dit gaan oor God. So as ons op hierdie eerste Advent Sondag dink aan Kersfees wat nader kom, dink ons aan Jesus. Ons wag vir hom. Hy is die een wat alles vir ons gee. So ek is nie belangriker as jy nie, jy is nie belangriker as ek nie. Jesus is die heel belangrikste. So hy begin sommer gou-gou hier in die begin en dan sê hy vir hulle wag 'n bietjie. God gee gratis en verniet. Ons hoop is Jesus. Ek hoop. Dit is mooi, né? Ja. Okay, nou maar toe ek moet nog gaan pasiënte kry, wil jy staan met my man toe kom? Ek hoop. Dankie, Kersie. Kom ons maak reg. Ek hoop.